Goeiemôre geliefde broers en susters. Baie hartlik welkom by die erediens. Dis wonderlik om elkeen van u hierso te hê. Ek sien dat hier is heelwat gesinne wat nog nie op vakansie is nie of dalk glad nie gaan nie, maar ons is dankbaar julle is hier. En kom ons begin met ons afkondigings vanaf die kerkraad. Ons attestate is aangevra of attestate wat aangevra is na Gereformeerde Kerk Strand is broeder Ferdi en suster Zelda Buzet. Hulle was 34 jaar in ons gemeente. Kinders is hier gedoop. Hy was diaken en hy is ouderling gewees. En ja, ek het die voorreg ook gehad om een van die seuns Ferdi het belydenis van geloof by my afgelê. So wat 'n besonderse mylpaal. Goed, ons gaan hulle verseker mis. Daar is geen katekisasie vandag nie, want is skoolvakansie en daar is ook nie aand eredienste nie. Dominee Dirk en sy gesin is op verlof, 17 tot 24 juni, kan my gerus kontak of die kerkkantoor. Kollektes onder die diens en by die deure vir instandhouding van die erediens, en ons vra asseblief vir voorbidding vir die mense op die bid vir mekaar lysie. Ons het in die eerste kwartaal begin met ons jaarfokus, terug na die woord van God. Die Bybeltekste is nie vergeet my nie, ons wil net noem dat deur die vakansie gaan ons nie dieselfde tekste gebruik nie. Ons het vrye preekstof wat ons gaan gebruik. So na die vakansie gaan die gedeeltes wat ons lees weer aan. So ja, vandag sin is natuurlik die wat ons deur die week gelees het. Maar soos ek sê, na die vakansie weer daai wat in die vergeet my nie is. Die diensgroep na die vakansie gaan ons net weer inskerp wat die diensgroepe is. Die diensgroepe is wat die diakonie doen, so daar is verskillende diensgroepe, ons wil dit op julle harte druk, dat julle sal inskakel. Daar is al reeds 'n samenroeper vir elke diensgroep gestig, en ons is dankbaar om 'n nuwe bedieningsplan dan ook daar uit te rol. Dan baie geluk aan Lou Botus Junior en Anna Venter wat vandag verjaar, en al die gemeentelede wat deur die loop van hierdie week verjaar. Ons sê baie welkom vir nuwe intrekkers en besoekers. Nuwe intrekkers, kom asseblief vorentoe dat ons 'n vorm kan voltooi. As daar besoekers is wat graag wil aansluit of graag huisbesoek wil ontvang, kan jy my gerus kontak of natuurlik net die besonderhede vir die ouderlinge aan diens hier voorgee. Net weer herinnering, ons laaste twee banke is vir ouers en kleuters. Natuurlik deur die erediens word die hek toegesluit of toegehou weens sekuriteit. En natuurlik 27 tot 29 Junie in die bos. Agter in die saal op 'n tafel is die werks- en bestanddele lys. Asseblief skryf jou naam op of kontak Colleen by die kerkkantoor. So, daar sal heelwat bestanddele gegee en maar ons kort nog, so ons druk dit op die gemeente se hart. Dis iets besonders om in die bos te werk. Dis altyd 'n samesyn, dit is mekaar versterk in die geloof en 'n wonderlike geleentheid om mekaar beter te leer ken, veral mense wat mekaar oor die algemeen nie meer praat nie. Kom ons begin en ons rig ons gedagtes op God se woordverkondiging, Skrifberuiming 14:4 verse 1 en 2. Ek lees graag vir ons daardie eerste vers wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as net 'n las. Dis niks teen wat ek alles wen om Christus as my Heer te ken. Kom ons sing Skrifruiming 14:4 verse 1 en die volgende vers wat op die bord is. Thank you.
Geliefde broers en susters, ons word gegroet met die woorde uit God se woord en daarmee ook ontvang ons die ewige seën. Ons kyk op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat trou bly tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus met die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord die Here met die seën wat ons ontvang het. Ons sing saam lied 188 verse 1, 2 en 3 en ek lees vir ons daar die eerste vier strofes. Kom dank nou almal God met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen tot in die verste lande. Kom ons staan, ons sing hartlik saam, ons loof die Here en ons bly staan vir die geloofsbelydenis wat ons saam bely. Liefde broers en susters, ek hou in die voor die 12 artikels, die apostoliese geloofsbelydenis. En ja, soos ons laaste vers wat ons gesing het, sal God vir altyd roem. Geliefdes, ons weet hoekom ons die geloofsbelydenis moet hoor. Dit gaan juist daaroor dat ons as kinders van die Here daaraan herinner moet word, wat is dit, die hoofmomente van God se woord. Tweedens, is het net met die krag van die Heilige Gees, wat hierdie 12 artikels in ons harte vasgeanker word. Derdens, en daar is nog baie ander redes, as hier nuwe besoekers kom, vir die eerste maal dalk in die kerk, omdat hulle sal weet, wat is dit wat ons as gelowiges, Christen in die Christelike kerk wêreldwyd, al oor 1700 jaar bely. Kom ons spreek soos volg in ons hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel oorweldig het, wat op die eerste dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaard na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvan aan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel.
Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Geliefde broers en susters, ek hou aan u die wet voor en ons weet vandag, soos ons gesien het in die vergeet my nie wat uitgestuur is, ons lees uit Jeremia, en hy is gestuur juis omdat die volk nie gehoorsaam was aan die 10 gebooie nie, die uitdruklike opdragte wat God aan sy volk gegee het. En ons weet dat het gaan oor liefde vir God en liefde vir ons naaste. Ons kan het nie nakom tot vandag toe nie, maar ons het Christus. In hom wat volmaak is, weet ons ons sondes is vergewe. Maar omdat ons sondes vergewe het, wil ons hierdie 10 gebooie nakom. Kom ons luister na die wet van die Here, soos wat het opgeteken staan in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daar bo of op die aarde hier onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuienis teen jou naaste bring nie, jy mag nie met ander sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefde broers en susters, kom ons sit net so. Ons word klein voor die almagtige God met die wete dat ons uit genade gered is. En ons sing saam Psalm 25 vers 3. Liefde broers en susters, voor ons uit die woord van die Here lees, kom ons raak stil, ons word klein voor die Here en ons luister na die woord van God.
En ons bid daaroor ook saam dat die Heilige Gees ons harte ontvanklik sal maak vir die woordverkondiging. Kom ons raak vir 'n oomblik stil in die teenwoordigheid van die Here. Ons hemelse Vader, almagtige God, Seun, Vader en Heilige Gees, hoe wonderlik die wete dat ons altyd as gemeente hier kan saamkom, dit in vrede kan doen. En Here, dat ons weet dat U met ons praat deur U woord. U woord wat altyd gestand bly. U woord wat ewig vas staan. En waar ons nou gaan lees uit U woord, vra ons die krag van God se Gees, dat dit wat ons al reeds weet, weer ter harte sal neem. En dit wat ons nuut leer, ook oor sal nadink. En Here, nie net oor sal nadink nie, maar laat ons dit ook in ons lewe toepas. En daardeur in tot bekering kom. Weer tot selfondersoek gaan om te sien, waar is die uitdagings in my lewe? Waar het ek dalk die pas afgelope week 'n dag nie aan God gedink nie, dalk nie gebid nie, of eers die woord van God gelees nie. Herinner ons, Here, ons kan nie sonder die brood van die lewe leef nie. Praat U met ons, want ons is bereidwillig en ywerig om na U woord te luister. Ons bid en ons pleit en ons vra dit in die naam van ons koning, ons Here Jesus Christus, wat al reeds die dood oorwin het. Amen. Geliefdes, ons leesgedeelte, Jeremia 1 vers 1 tot 19, deel van die groot profete, ek sal net 'n bietjie breedvoerig daaroor gaan, en ons tema, uitgeroep tot diens. Uitgeroep tot diens. Die roeping van Jeremia as profeet, die woorde van Jeremia, seun van Hilkia uit die priestergeslag in Anatot in die gebied van Benjamin. Die woord van die Here het tot hom gekom in die dae van Josia, die seun van Amon, die koning van Juda, in die 13de jaar van sy regering, en ook in die dae van Jojakim, seun van Josia, die koning van Juda, tot aan die einde van die 11de regeringsjaar van koning Sedakia, seun van Josia, die koning van Juda, tot met die wegvoering van Jerusalem in die 5de maand. Die woord van die Here het tot my gekom. Nog voordat ek jou gevorm het in die baarmoeder het ek jou geken. Nog voordat jy uitgegaan het uit die moederskoot, het ek jou geheilig as profeet vir die nasies. Het ek jou bestem. Daarop het ek gesê, ag my Heer die Here, kyk, ek weet nie om te praat nie, want ek is nog 'n kind. Maar die Here het vir my gesê, moenie sê ek is nog 'n kind nie. Want na wie ook al ek jou stuur, moet jy gaan, en wat ook al ek jou beveel, moet jy sê, jy moet nie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou om jou te red. Ek is, is die uitspraak van die Here. Die Here het toe sy hand uitgesteek en my mond aangeraak. Die Here het vir my gesê, kyk, ek lê my woorde in jou mond. Let op, ek stel jou vandag aan oor nasies, en koninkryke om uit te ruk en af te breek, om ten gronde te laat gaan en plat te slaan, om te bou en te plant. Die woord van die Here het tot my gekom, wat sien jy, Jeremia? Ek het geantwoord, ek sien die tak van 'n amandelboom. Toe sê die Here vir my, jy het goed gekyk, want ek is bedag daarop om my woord uit te voer. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot my gekom, wat sien jy? En ek het geantwoord, ek sien 'n stoomende pot, sy inhoud kook van die noorde kant af oor. Toe sê die Here vir my, uit die noorde sal die onheil losbreek oor al die inwoners van die land. Want kyk, ek gaan al die familiegroepe van die koninkryke in die noorde oproep, is die uitspraak van die Here, en hulle sal kom, en hulle sal elkeen van sy troon neersit by die ingang van Jerusalemse poorte, en by al haar stadsmure reg rondom, en by al die dorpe van Juda. Ek sal my oordeele oor hulle uitspreek weens al hulle boosheid, omdat hulle my verlaat het, vir ander gode offers verbrand het, en voor hulle handewerk en aanbidding gebuig het. Maar jy moet jou heupe omgord, gereed maak en vir hulle alles gaan sê
wat ek jou beveel het. Moenie vir hulle bang wees nie, anders gee ek jou rede om vir hulle bang te wees. En ek kyk, ek maak jou vandag 'n versterkte stad, 'n ysterpilaar en 'n koperstadsmuur teen die hele land. Die konings van Juda, Jerusalem se hoë amptenare, haar priesters en die volk van die land. Hulle sal teen jou veg, maar sal nie die oorhand oor jou kry nie, want ek is by jou, is die uitspraak van die Here om jou te red. Goed, en daarmee saam ons fokusverse, vers 5, nog voordat ek jou gevorm het in die baarmoeder het ek jou geken, nog voordat jy uitgegaan het uit die moederskoot het ek jou geheilig, as profeet vir die nasies het ek jou bestem. Hulle sal teen jou veg, maar sal nie die oorhand oor jou kry nie, want ek is by jou, is die uitspraak van die Here om jou te red. Tot sover, so spreek die Here. Geliefdes, kom ons staan en dan sing ons hartlik saam lied 308 vers 2. Baie dankie geliefdes, hierdie prentjie ken meeste van u, of ten minste die betekenis daarvan, dit is nie nuwe nuus nie. Maar dit is wonderlik as jy dit nog nie geweet het nie, en dit werklik verstaan, en jy dat ons tot nuwe diepte geroep word. Nou goed, die opdeling van die Ou Testament, dit ken ons ook baie goed, ons het dit al herhaaldelike kere hanteer, en ook met ons Ou Testament prediking weet ons dit. Ons deel die Ou Testament op in die vyf boeke van Moses, die geskiedenisgeskrifte, wysheidsgeskrifte, die groot profete, en natuurlik, ons leesgedeelte vandag kom daaruit, en die klein profete. Nou in hakkie sal jy elke keer sien dat God se ewige verbond genoem word in al vyf die opdelings van God se woord. En daai ewige verbond het 'n heenwysing na een saak toe, en dit is Jesus Christus. En daarom sê ons, ons het een genade verbond. Ons skei nie die Ou Testament en die Nuwe Testament van mekaar nie. Dis een genade verbond. En dis so belangrik, die God van die Ou Testament is die God van die Nuwe Testament. En as ons dit verstaan, dan weet ons waaroor gaan die Ou Testament. Dis 'n heenwysing. Dis 'n opgewondenheid. Nie almal het dit besef nie, maar onthou dit was onder leiding van die Heilige Gees, wat die hele skrif geskryf is. Reg, kom ons onthou daai prentjie, en dan weet ons ook, daar is 'n tydperk wat Jeremia gepreek het, ons sal nou daarin aandag gee. Ons word in die woord van God geleer, dat God in beheer is, oor absoluut alles. Natuurlik is daar oorloë, is daar moord en doodslag reg oor die wêreld, maar juist wys dit meer na die sondige aard van die mens, wat ongehoorsaam is aan die woord van God. Wanneer God 'n belofte maak, wanneer hy iets sê, dan sal dit gebeur, dis hoe dit is. Baie keer dink ons belofte is net positief, maar ons moet verstaan dat God se beloftes is ook negatief. As jy nie gehoorsaam aan my is nie, sal ek jou straf, of sal ek jou seën. As jy ongehoorsaam is, sal ek jou straf. So dit gaan daaroor dat God in beheer is, bepaal en besluit, deur die loop van die geskiedenis, hoe sy kinders, wat hy maak met sy kinders. En dit word vir ons ook mooi beskryf in die Nederlandse geloofsbelydenis. Ons glo dat die goeie God, nadat hy alle dinge geskep het, dit nie laat vaar of aan die toeval of geluk oorgegee het nie, maar dit volgens sy heilige wil so bestuur en regeer, dat hierdie wêreld niks sonder sy beskikking gebeur nie.
Ons het nou net die wet van die Here gehoor, waarin daar duidelik uitgestippel word dat ons bo alles vir God en ons naaste moet hê, lief moet hê. Maar as ons na die wêreld se tragiese geskiedenis kyk, kan ons maar net dankbaar wees oor God se genade wat oor ons vandag nog is. Ons weet Jesus kom weer. Die wederkoms is nog nie hier nie, maar tot hy weer kom, bly ons as uitgeroepte kinders van God se opdrag dieselfde, om sy volgelinge te wees, om die woord te verkondig aan al die nasies. Ons as kerk se lig moet skyn, onder mekaar, maar ook in ons direkte omgewing. As kerk van die Here word ons beskryf ook in Openbaring as die bruid wat haarself mooi maak vir die koms van die bruidegom. So dit waarmee ons besig is in hierdie gemeente, is juist ons maak onsself mooi. En hierdie mooi maak is die goeie werke van die gemeente. As ons dink aan die geskiedenis van Israel, was dit nie anders nie. As 'n mens terugkyk na die geskiedenis, dan lyk dit nie eintlik asof hulle dit of hulle self baie mooi gemaak het vir die koms van Christus of die wederkoms nie. God het wel sy volk uitgeroep en gekies waaruit die verlosser sou kom. Maar hulle taak was om God se woord uit te dra. Hulle moes dit uitdra. En ons ken dit Jesaja 49 vers 6 waar God gesê het: "Dis nie genoeg dat jy my dienaar is om die stamme van Jakob te herstel en om die Israeliete wat gered is terug te bring nie." Hy sê, ek maak jou 'n lig vir die nasies, sodat die redding wat ek bewerk, die uithoeke van die aarde sal bereik. Dis wat Israel moes wees. En hulle was dit nie. Hulle was nie 'n lig vir die nasies nie. En dis juist waar ons leesgedeelte nou so belangrik is, want Jeremia tree op in 'n tydperk wat groot invloed gehad het op die geskiedenis van die volk Israel. Nou met die vorige geleentheid weet ons, het ons gehoor, Saul is as eerste koning gesalf, en toe is Dawid as koning gesalf, en toe Salomo. Nou Salomo het 'n verskriklike ding aan die einde van sy lewe gedoen, waar hy vir sy vrouens, en hy het baie vrouens gehad, afgodsbeelde laat bou. God het hom gestraf, en vir hom gesê, weet jy wat, in die toekoms sal die volk Israel wat nou so by mekaar is, in twee geskeer word. In die noorde sal daar die 10 stamryk wees, en die suide die 2 stamryk wat ook bekend gestaan het as Juda en ook as Jerusalem. En dis juist wat oor ons leesgedeelte vandag gaan. Uit die noorde sal iets verskrikliks gebeur, en dit gaan oorloop na die suide toe, na die 2 stamryk toe. As gevolg van die sonde en die aanbidding van wêreldse afgode. En ons weet, God is nie die bewerker van die sondes wat gedoen is nie. En hy dra ook nie die skuld daarvoor nie. Sy mag en goedheid is immer so groot en onbegryplik, dat sy werk baie goed en regverdig beskik en dat hy dit uitvoer. En selfs al handel die duiwels en die goddelose mense onregverdig. In hierdie spesifieke tydsnit in die geskiedenis van die suidelike ryk, oftewel Juda, waaruit die verlosser sou kom, is God dus nou besig. Hy roep Jeremia om die woord van God te verkondig aan 'n sondige volk wat nie wou luister nie. Ons moet onthou, die noordelike ryk was al klaar weggevoer uit Israel uit. Die Babiloniërs het hulle weggevat en tussen die afgodery ingesit en hulle het nie weer teruggekom nie. In die suidelike ryk, nou kry Jeremia die opdrag, gaan preek vir die suidelike ryk, vir Juda, want hulle wil nie luister nie. En die manier waarop God Jeremia roep, is aangrypend. Hy sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en as profeet oor die nasies aangestel. Ons nuwe vertaling sê, God het hom geheilig, afgesonder.
En Jesaja, wat die noordelike ryk tot bekering geroep het, ontvang 'n soortgelyke opdrag. Onthou, God het vir Jesaja en profete na die noordelike ryk toe ook gestuur en almekaar vir hulle gesê: "Ouens, julle moet julle bekeer. Julle is op die verkeerde pad." Oor en oor is die profete gestuur. Jesaja 49 vers 5: "Hy wat in my in die moederskoot gevorm het en sy dienaar gemaak het." Jesaja het gegaan. Hy het mos gesê: "Hier is ek, Here, stuur my." En dat ons weet, God is nie gebind aan tyd of die geskiedenis nie. Hy weet wat gebeur, hy het 'n verlossingsplan. En hierdie verlossingsplan is tot in die fynste detail uitgewerk. En hy begin, nou kom hy weer, hy werk met Jeremia, om as liefdevolle God die volk nog 'n kans te gee. In die loop van die boek van Jeremia, sien ons dat hierdie profeet geslaan is, hy is in 'n put gegooi, hy is vasgebind en bespotlik gemaak, omdat hy die waarheid verkondig het aan die volk. En ons weet dit vandag, vandag nog, gee die waarheid aanstoot. As ons sê, Jesus Christus is die enigste weg en waarheid, het jy die res van die wêreld onmiddellik kwaad, of enige ander geloof. En is vurig daaroor, want hierdie waarheid, wil hulle nie hoor nie. En net so ook die volk. Hulle wou nie die waarheid hoor nie. Selfs nie Juda nie. Jeremia tree op net voor die ballingskap van Juda, as ook daarna. En hulle is toe weggevoer in ballingskap. Skies, deur die Babiloniërs, die Assiriërs het die noordelike ryk weggevoer. En Jeremia was oor die 50 jaar profeet, en dis gehoorsaam aan die woord van God. Deur ontsaglike ontberinge en beproewinge het Jeremia agter die waarheid van God bly vertel. Dit was vas. Hy's gemartel en geslaan daaroor, oor en oor. Bekeer julle, bekeer julle. En hierdie opdrag het die volk hierdie herhaaldelike kere geïgnoreer. As ons dalk eerlik met onsself wil wees, in die wêreld daar buite bekyk, is ons tyd in die tyd van Jeremia eintlik maar 'n spieelbeeld van mekaar. Nog gee ons Hemelse Vader nog tyd dat Jeremia se opdrag en ook die opdrag vandags tot uitvoering gebring word. Die opdrag het nie opgehou om die woord van God te verkondig nie en verder uit te dra nie. En God gee ons ook daardie krag wat ons ken as die groot opdrag in Matteus 28. Ons sien in ons leesgedeelte dat Jeremia eers bang was. Hy was onwillig. Sê, ag Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is te jonk. In ons 2020 vertaling sien ons daar, ek is nog 'n kind. En ons weet, Moses het soortgelyke verskonings aangebied, 'n paar mal, toe hy deur God geroep is in die woestyn, om die volk uit Israel uit Egipte te lei. Ons lees daarvan in Exodus 3:11, wat hy sê, wie is ek, dat ek by die Farao sou waag, en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry? Dan sê God, ek is by jou. Dan sê hy, ja, maar ek kan nie goed praat nie. So hou dit aan en aan, tot God kwaad geraak het vir hom. En in die volgende vers lees ons God se antwoord aan Moses: ek sal by jou wees. Net so ook as Jeremia deur God vertroos. Hy antwoord in vers 7 en 8, Jeremia, wat self sê, hy is nog te jonk. Dan sê God, moenie sê, jy is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al sal stuur. Vers 8, moenie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dis nie net iets ver in die geskiedenis wat gebeur het nie. Dis vir ons ook. Nog steeds. Ons sien ons Jeremia, sien twee visioene waar God hom vra, wat sien jy? Een amandeltak en 'n kokende pot. Die kokende pot wat oorkantel, verwys na die Babiloniërs, die Assiriërs, wat eers die noordelike ryk weggevoer het. Want die kokende pot was in die noorde en oorgestort na die suide toe. En hulle wou ook nie luister nie. En daarom het die Babiloniërs ook vir Juda in ballingskap weggevoer.
Nou die amandeltak was gewoonlik die eerste boom wat gebot het in die lente. Die Here sê dus aan Jeremia, kyk vir die lente. En kyk, dit is op pad. So dit is 'n huidige gebeurtenis, maar ook 'n toekomstige gebeurtenis. Dan oor 'n Christus wat sou kom. God hou wag oor sy woord en gebruik ook die eerste geleentheid sodat sy beloftes wat seëning en vervloeking inhou uitgevoer kan word. Jeremia kan dus verwag dat hy God se woord spreek, die woorde sal waar word. Vers 12 leer ons dat na Jeremia gevra het, wat sien jy? Sê jy het reg gesien, ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Die letterlike vertaling van Hebreeus sê, jy het reg gesien, want ek hou wag oor my woord om dit uit te voer. God se woord staan vas, dis ewig. God het dus self wag hier in Jeremia se tyd en nog altyd die woord laat uitvoer. God is in beheer. As jy mens dink aan die gedeelte in Johannes wat sê en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Dis die woord van God, dis Jesus Christus. God is in beheer uit 'n plan. Maar in Jeremia se tyd weet ons en ook deur die loop van die geskiedenis was daar nog nooit 'n verrassing vir God nie. Hy weet wat gaan gebeur en ook wat die uitkomste sal wees. En tog altyd treffend is dit God wat uitreik na mense sodat sy groot plan uitgevoer kan word in elke liewe geslag en my en jou geslag. Daarom daardie gedeelte wat ons skyfie wat ons net nou gesien daardie ewige verbond, die ewige verbond oor en oor ek en jy is deel van daardie ewige verbond. Die beloftes van God is vir my en vir jou ook. Deur die hele loop van die Ou Testament, deur die loop van die Nuwe Testament, maar juis vir ons, o, jete, ons moet dit so verstaan, ons moet dit vir ons kinders leer, ons het dit by ons ouers geleer. En toch sien ons elke keer, elke geslag, is dit God wat na die mense uitreik. Ons sien dit van die begin af, van Adam en Eva af, reg deur die Ou Testament, reg deur die Nuwe Testament. Mense wat die evangelie gehoor het, maar dit nie wou glo nie. Ons sien dit vandag nog. Ons sien vandag nog, en nog steeds is dit die oproep na bekering. En ons weet, is nie die mens wat homself kan red nie, hy moet daai woord hoor, en as die gees van God eers in hom gewerk het, dan is dit hoe sy geloof ontvlam as gevolg van die Heilige Gees. God herinner Jeremia in sy vrees in die tweede vers, jy moet onthou, hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie. Want ek is by jou, sê die Here, ek sal jou red. En hier kry Jeremia die bevestiging, die vertroosting van God, wat altyd by hom sal wees en ook by ons, deur die geslagte heen. En hy was ook by Jeremia ten spyte van verskriklike vervolging, want hy is wreed hanteer, net omdat hy die woord van God gehoorsaam het. En ons weet vanuit God se woord dat Juda na ballingskap teruggekeer het na 70 jaar. En ons lees in die besonder daaroor in Daniël wat deel vorm ook van die groot profete. En Daniël wat in verse 9 vers 2 hy sê in sy eerste regeringsjaar, dis nou Darius, so dis in die tydperk wat Juda weggevoer is, hulle is nou in ballingskap in Assirië, in Babilonië. Nou sê, sien Daniël, hy sê, in sy eerste regeringsjaar het ek, Daniël, uit die skrifte vasgestel, dat volgens die woord van die Here, wat tot die profeet Jeremia gekom het, Jerusalem 70 volle jaar, 'n puinhoop sou wees. Daarom het ek my na die Here God gewend in gebed en smeking, ek het gevas, rouklere aangetrek en oor my as oor my kop gegooi. Daniël bid en hy herinner, en kan gerus Daniël 9 lees, hy herinner God aan die ewige belofte wat hy gemaak het aan sy volk se voorgeslagte, vir dit wat nog sal kom.
Ons weet dat die verlosser van die volk Juda gebore is en dat Jesus gekruisig, gesterwe en begrawe is. Hy het die dood en die sonde op hom geneem sodat ons sy kinders die ewige lewe kan ontvang. En ons weet hoe ons dit ontvang. Deur sy woord en sy gees wat vandag nog met ons is. Sy woord kom na ons toe. Elke dag wat ons die Bybel oopmaak, is dit God wat praat. In elke bladsy is dit God wat praat met my en jou. Hy roep elkeen van ons, hierdie kerk, om die groot opdrag ook uit te voer. Gaan heen, maak disippels, verkondig my woord, hierdie woord van verlossing aan almal. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, en ons is die ontvangers ook van daardie wonderlike woord, die woord van verlossing. Here sê vandag nog vir ons, in hierdie tydperk waarin ons lewe, en ons weet wat se gemors word, ons arme kinders geleer in die skole, in vandagse tyd ook, ach, as een mens die radio aansit, en mens hoor wat mense glo en dink, en die losbandigheid wat daar plaasvind, wat nog deur die alle eeuwe gebeur, dan sê die Here vir ons, moenie bang wees nie, want ek sal julle krag gee. Maar dan sê hy ook, moenie allerhande verskonings uitdink nie, van ek is te jonk, ek is te oud, ek is dalk te stil, ek kan nie voor mense bid nie. Hoekom moet ons bang wees? Want geliefdes, en hoekom hoef ons nie bang te wees nie, want geliefdes, die drie enige God, roep ons uit vir diens. Hy is by ons. So word ons ook geleer in Handelinge 1 vers 8. Hy sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Die Grieks vir die woord getuie is eintlik martelaar. En ons ken daai baie bekende sê ding wat sê die bloed van die martelare is die saad van die kerk. En waar plaas ons onsself? Ons is die Jerusalem. Ons as gereformeerde kerk Nelspruit word opgeroep om deel en betrokke te wees van die Here se kerk. Weer moet ons na onsself kyk, self ondersoek doen en bekeer waar nodig. Elke lidmaat is kosbaar. Elke lidmaat het 'n taak. Geliefdes, bid saam dat elke wijk 'n ouderling en 'n diaken sal kry. Juist sodat hulle besoek kan word. Dat die woord van die Here gebring kan word. En ons lees daarvan in die mooi gedeelte wat Paulus skryf. Hoe wonderlik klink die voetstappe van hulle wat die boodskap bring. Dat ons as kerk sal begin by onsself. En God se roepstem en vertroosting sal hoor. God stuur ons. Ons moenie bang wees nie. God is by ons. Hy sal ons red. Nee, jy hoef net jou lewe te leef. Iemand by die werk moet net weet, daai is 'n kind van die Here. Kyk hoe hy leef. Ons as kerk van die Here moet bid. Herbesin oor die ontsaglike taak wat ons het as ligdraers. Dit wat ons moet uitleef. Die opdrag aan Jeremia en aan ons bly dieselfde. So spreek die Here. Ons weet die oes is groot, die arbeiders is min. Geliefdes, elkeen van ons word uitgeroep tot diens. Weet dan daarom, God sal vir elkeen van ons daarin elke dag ook die krag gee. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader en almagtige God, Here, dankie dat ons vanmôre weer uit die woord uit kon lees. Die woord wat vas staan. Waar ons lees van in die begin het God die hemel en die aarde geskep. Waar ons laaste vers is en die Here kom weer, kyk ek kom gou. En hy sal by ons wees. Jesus wat leer net voor hy opvaar na die hemel, kyk, alle mag is aan my gegee in die hemel en op aarde.
Niks kan ooit God se raadsplan verander nie. En ons loof en prys die Here dat ons vandag kon loof en sing en klein kon word en weer besef, God is in beheer. Hy het my geroep, my en jou, net soos wat hy Jeremia geroep het. Want ons lewe toch ook as koning, priester en profeet, die belangrikheid van profeet om te verkondig, priester om ons hele lewe te wy aan God, en die koningskap wat ons ontvang met die krag van die Heilige Gees, om te heers oor die sonde. Want ons kan klein word en bid en sê, Here, help my met hierdie worsteling. Help my met anderse worstelinge, dat ek kan raad gee, dat ek kan bid, dat ek kan luister, dat ek kan raad gee op 'n manier wat nie afbreek maak nie. Lei u hierdie kerk, ons dink aan almal wat tans op vakansie is, wat op die pad gaan wees. Ons vra dat u hulle veilig sal bewaar en hulle ook veilig terugbring na die vakansie. Ons bid vir ons kerk, Here. Soos wat u ook sê in Jerusalem en die res van die wêreld, moet ons begin hier. Hier moet ons mekaar leer ken, mekaar versterk. Hier moet ons die woord van God suiwer verkondig, dat het oorspoel, daar die strome lewende water, wat ons aan mekaar kan uitdeel, maar ook dat het sal aanhou vloei, soos een fontein wat nooit ophou vloei nie, na die res van die wêreld. Gee ons die krag, help ons met ons gemeentese uitdagings. Dank u Here vir die saamwerk wat daar is, die mooi wat u ook vir ons gee, die krag om te volhard. Ons dink aan hulle wat tans vervolg word, omdat hulle die waarheid van die woord vertel en verkondig. Ons weet dat daar nog steeds mense met hulle lewe betaal daarvoor. En ons vra dat u hulle ook sal versterk, dat hulle sal weet, God is by hulle. Niks kan hulle ooit uit God se hand ruk nie. Ons vra al hierdie dinge, ons hemelse Vader, in die naam van ons Here Jesus Christus, en met die krag van God se Gees, met die wonderlike wete, Jesus het die dood oorwin. En daarmee saam kry ons ook die krag om te volhard en te kan weet, ons is uitgeroep tot diens in die naam van Jesus. Amen. Geliefdes, ons gee nou geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. Geliefde broers en susters, kom ons staan en ons loof die Here met skrifberuiming 14:1 versie 1 en 2. Ek lees vir ons graag die eerste stroof is daarso. Waak Christen, staan in die geloof, dat niemand jou die kroon ontroof. Wees wys en dapper, sterk en moedig, steeds toegewy aan God se werk. Geliefdes, kom ons staan, ons sing hartlik saam. Skrifberuiming 14:1 verse 1 en 2. Thank you.
Geliefde broers en susters, ontvang die seën en die ewige belofte van God self. Hy wat het alles getuig, sê ja, ek kom gauw. Amen, kom Here Jesus. Die genade van Here Jesus Christus, met die kragtige werking van God se wees, se gees, sal by ons elkeen wees. Amen. Baie dankie geliefdes, mag jy elkeen 'n geseënde week hê en ry veilig van die wat op die pad gaan wees.